Hoe teken ek 'n hoek? Want die maklikste manier om 'n hoek te teken is begin met 'n lyntjie. Maak nie saak hoe lank jy hom trek nie. So tussen 4-5 cm. Nou moet jy begin en moet besluit watse kant jou hoek gaan wees. Hy kan aan die linkerkant wees of hy kan aan die regterkant wees. Nou wat ek gewoonlik doen is, ek merk my hoek met 'n kolletjie en dan sit ek 'n pyltjie by die ander been. Nou weet ek waar is my hoek. Die vraag is teken 'n hoek ABC. Die hoek moet 15 grade wees en dis hoek B. So nou weet ek waar is my hoek. Ek begin meet, my 0 is aan die binnekant en ek maak 'n kolletjie vir my 15 grade. Ek vat my liniaal en ek verleng my been van die hoek af. En nou moet jy hom benoem. ABC, dis 15 grade en dis 'n skerp hoek. Probleem. Geen probleem. Die volgende vraag is, teken 'n hoek DAW en hoek A moet 68 grade wees. Trek weer 'n lyn, besluit watse kant jou hoek gaan wees. Hierdie keer gaan ek my hoek aan die regterkant sit. Maak 'n pyltjie om te wys waar hy by 0 moet uitkom en nou sit ek my gradeboog neer. Presies op die hoek. Laat so een been by die 0 uitkom. En nou meet ek 68 grade is aan die buitekant. So dis 10, 20, 30, net tot voor 70 grade maak ek 'n merk vir 68. En ek verleng my been van die hoek af. En dit sal wees hoek D, hoek A en W. Jy kan D en W omruil, maar maak seker dat as hulle sê hoek A is hoek A, dan moet die letter A by die hoek staan. Die volgende vraag is teken 'n hoek BXW. Nou hierdie is 'n stomphoek, hy is 135 grade. Ek begin weer met 'n lyn. Hierdie keer sit ek weer my hoek aan die regterkant en ek meet my hoek. My gradeboog kom by die kruisie op die hoek en maak seker dat jou been van die hoek presies gelyk is met die 0. Jou 0 is weer aan die buitekant, so jou antwoord gaan aan die buitekant staan. 135 is 'n stomphoek. Hou 'n merkie, verleng van die hoek af, maak 'n pyltjie en benoem hom. Hierdie is hoek BXW of WXB, 135 grade. Volgende twee hoeke wat ons gaan meet is twee inspringende hoeke. Teken 'n hoek BCD, hoek C moet 230 grade wees. Nou inspringende hoek moet ons weer die hulp van omwenteling inbring. So ek gaan nou sê 360 grade minus 230 en dan kry ek 130 grade. So die hoek wat ek gaan teken is 130 grade. Dit is wel nie die antwoord nie, maar onthou jou gradeboog kan nie 'n hoek groter as 180 grade teken nie. So ons teken die hoekie aan die binnekant, 130 grade, merk hom af en verleng hom van die hoek af. Nou moet jy baie versigtig wees waar jy jou boogie gaan sit. As jy jou boogie aan die binnekant sit, dan sê jy die antwoord is 130 grade. En dis nie die hoek wat hulle wil hê nie. Hulle vra 230 grade hoek. So jy sit die boogie aan die buitekant. Onthou B en D kan omgeruil word, maar hoek C moet by die hoek wees. Die laaste hoek. Teken 'n hoek ABK en hoek B moet 320 grade wees. So nou sê ek weer 360 grade minus 320 grade en dan kry ek 'n klein hoekie van 40 grade. Hy is klein, maar dis nie wat ons wil hê nie. So ek verleng van die hoek af weer en nou weer besluit baie mooi waar jy die boogie wil sit. Die boogie moet aan die buitekant kom, want jy wil hê die hoek moet 320 grade wees. Vandag se rakkers.